Het is elke jaar een wonderlijke voorrecht wanneer die Heere voorzien, soos wat hy beloof, in sy arbeiders vir die bedieningswerk. En daarom is ons elke jaar baie dankbaar wanneer daar studente klaargemaak het en afstudeer by die Afrikaanse Protestantse Akademie en gereed is om in die bediening in te gaan. Vanmorgen het ek die voorrecht om met ons jongste kandidaat wat eerskomende Sondag die 19de December gelegitimeerd te word, bietjie te gesels. Sy naam is Emiel Trollip. Emiel, baie welkom. Kie domie. Het is lekker om jou hier by ons te hee. En na eerskomende Sondag, dan gaan jy nou beroepbaar wees in die AP kerke. Maar ek dink min mense ken vir Emiel Trollip. Vertel ons bietjie, wie is jy, waar kom jy vandaan groot geword en so aan, en hoe het jy besluit om 'n predikant te word? Ja, dankie domie. Ek is 28 jaar oud, kom van Zenien af. En ja, ek is die seun van die kerk. Ek het die grootste voorreg om dit te kan noem. Ek het is in die kerk gedoop, ek het al groot geword, ek het lief geword vir die kerk en die dinge van die Here. En ja, die Here was goed vir my. Ek het 'n wonderlike ma gehad wat diep gelowig was en 'n oom en oupa wat grootliks bygedra tot my geestelike opvoeding en ja, my groot word jare. En dan ook 'n oom wat hy's nou oorlede, maar wat my gewys het hoe dit is om jou Christenskap uit te leef, en dit is tipe voorbeelde wat my geïnspireer het. En ja, ek het, was aanvanklik in die Dopperkerk gedoop en was daar tot mense graad 7 en toe is oor AP Kerk toe en is die in die AP Kerk waar ek werklik die Here leer lief kry het. Onder Domie Aubrey en die kerkraad daarso wat baie goed was vir my, soos vadersfigure vir my ook was, geestelike vaders kan mens dit ook maar noem. Ek het ook redelik baie jonk is al gevoel om diensbaar te wees teenoor die Here, nie noodwendig as 'n predikant nie. Ek wou op verskillende terreine diensbaar gewees het in my werk, in my lewe. En dit is hier so by 2022 rond wat ek werklik geroepe gevoel het tot die bediening self. En ja, toe ek 23 is, toe skryf ek in by die AP Akademie en toe het ek begin studeer en ek het nog nie teruggekyk nie. Ja, so jy is nou regte Timoteus wat in 'n Christelike huis groot geword het en waar die Here op 'n mooi manier met jou gewerk het. Ons is baie dankbaar daarvoor. Nou as 'n mens kyk na die bediening, dan is daar seker maar 'n paar goed wat vir mens bietjie knop op die maag gee. Wat maak jou bietjie op jou senuwees as jy dink aan die bediening, wat vir jou voorlê? Ja, ek was redelik deur die jaar wat ek nou studeer het en gedink het aan afstudeer, het ek besef hoe min ek eintlik werklik weet van die bediening self. Mens leer al hierdie kry al hierdie kennis by die akademie, maar ja, mens weet nie, voel nog nie altyd heeltemal so gereed vir die bediening nie. En ja, dit is die een ding, en die ander ding was altyd isolasie. Ek was altyd bang, ek word geïsoleer in 'n gemeente, omdat ek nog self enkellopend is, en in 'n vreemde plek toe gaan, heel waarskynlik, mense nie gaan ken nie. Maar ons, deur die jare het ek ook, een paar mense my ook daarmee gehelp, maar so, daar is 'n paar dinge, maar ja, nee, ek voel opgewonde, en ek voel gereed vir die bediening. Nou, jy het nou gehoor, hy is een ding baie spesifiek genoem, waarmee gemeentes om kan help, hy is nog enkellopend, so, as hy dalk nou 'n jong dame daar in die gemeente het, dan kan hy haar aan hom voorstel. Emiel, maar mense is daarom seker ook opgewonde, maar seker het klomp dinge waaroor jy opgewonde is, en uit jou studie uit, sekere vakgebiede wat vir jou baie beteken het, en wat jy meer by aanklank vind, sê nou maar as by ander, so wat maak jy opgewonde vir die bediening en vir die AP Kerk? Ja, ek het hierdie groot droom vir die AP Kerk, om Christelike bastions te stig, dis die groot droom wat ek het, en ek glo die Afrikaanse Protestantse Kerk het die grootste potensiaal om dit te kan doen, as gevolg van hulle suiwere gereformeerde leer, bybelsgetrouheid, die skriftelike prediking, Christocentriese prediking, die liturgiese inrigting, alles het geen die ruimte waar mens Christelike bastions in 'n gemeenskap kan stig, en werklik as die AP Kerk 'n verwysingsraamwerk weer kan word in 'n gemeenskap en 'n verskil kan maak. En dis my droom vir die AP Kerk, die kerkverband, maar vir die gemeente waartoe ek geroep word, dit is graag wat ek ook sal wil uitoefen in my gemeente wat my sal wil beroep. En dit is die groot droom, en ek, soos ek sê, die Afrikaanse Protestantse Kerk het werklik 'n groot liefde vir die kerkverband en wat die kerkverband kan doen en die potensiaal wat die kerkverband het. Ek geniet die dogmatiek en die apologetiek, en ek het ook my skripsie gedoen in daardie vakgebiede. En ook baie dankie aan prof Alwyn Sonnepool wat my ook daarmee gehelp het. En ja, ek het ingekoop op 'n paar gedagtes wat ek ook graag sal wil implementeer in gemeentes. Emiel, nou baie sterkte. Ons bid dat die Here regtig vinnig
ook jouw innerlijke roeping met de uiterlijke beroep die de gemeente zal bevestigen en dat jij bij je standplaats zal thuiskomen. Lieve gemeentes en lidmate, allemaal daar buitenkant wat naar jullie opname van ons kijken en luister, dit is dan Emiel Trollop. Ons bid voor hem alle succes toe in zijn bediening en mag hij baie gelukkig wees in die gemeente waarin die Heer hom stuur.